Ons is hier, ek en my vrou gisterand gearriveer, daar by oom Dirk en tannie Anita alle. Baie dankie net van die kansel af vir julle gasvryheid. As julle ooit wil lekker eet, bel vir tannie Anita, sê hoorie, ons was lanklaas by julle, so 'n bietjie kom kuier, en dan gaan jy nou sien. Ok, sy skud net haar kop, ek moet nie seker goed sê nie. Dan dankie vir almal wat kom welkom sê het. Ek het ook gesien toe ons nou ingestap het, of daar agter toe die deur nog oop was, en ek sit hier, sien ek daar kom 'n familie in, maar dis 'n gegroetery en 'n gedrukkery en al sulke lotte. Lyk my julle het mekaar 'n week laas gesien. Ok. Toe voel ek so 'n bietjie afgeskeep, maar niemand het vir my gedruk nie. Maar moenie worry nie, ek sal my vrou na die diens vra om net vir my so 'n effense drukkie te gee. Ok, vriende, en baie dankie dat ek hier kan wees. Dankie vir die voorreg om die woord van die Here te mag bedien. Ek sien oom sit reeds reg by die orgel. Ek gaan vanoggend 'n bietjie langer stil staan by ons fotum of ons aanvangswoord en by ons groet. So dit gaan miskien so 3 of 5 minute vat en dan sal ons 3 lof- en aanbiddingsliedere saam sing. Ek wil begin sommer die volgende net wat julle dalk baie goed weet, julle wat ouers is en ouers was, al is die kinders wel uit die huis uit, jy bly mos maar 'n ouer, né? Maar jy sal weet partykeer vir as jou kinders klein is, dan kom hulle by jou en dan sê hulle vir jou, papa, mamma, ek het die eerste, beste, goeie nuus wat daar is, en wat jy nog ooit gehoor het, en dan vra jy nou, en dan vertel hulle vir jou, as hulle klein is, ons het 'n padda in die sandput gekry, jy weet, in die kleuterskool, iets daarvan, sulke goeders, nee, of hulle kom vertel vir jou, as hulle groter is, raai wat pa, ek het die sagte balspan gehaal, en ek's nogal, wat nie raai, ek's nogal die balgooi man, pitcher, die pitchie, en sulke goeders nie, so as ou se kinders kom en vertel vir ou baie keer baie goeie nuus. So rukkie terug, paar maande terug, kom my een dogter en sê, papa, ek het vir jou ook goeie nuus. Maar ek weet of jy gaan dink is goeie nuusie, maar daar is hierdie ouetjie in my klas. Hy's baie oulik. En ek dink ek is verlief. Jy weet, iets daarvan. Nou moet ek eers saam met haar bly wees en sy is verlief en dis die eerste keer en dan moet sy, hel, wat nou? Jy weet, my kind hou van 'n seentjie, maar dit gaan seker iewers kom, né? So kinders vertel vir 'n mens sulke goeters en baie keer gee ouers vir hulle kinders ook goeie nuus, né? Ek weet nou nie wat nie, maar so klompe jare terug het ons vir ons kinders gesê, julle gaan so 'n bietjie by oupa en ouma hulle kuier. Oupa en ouma hulle kom van ver af, hulle is daar in die Suid-Kaap, maar hulle was hier iewers in Gauteng, en julle gaan so 'n bietjie by hulle kuier. Ek dink dit was die Kololo, ouma en oupa was by die Kololo. En is eers, nee, en toe sê die my een dogter, maar dit beteken ons gaan elke dag met groente eet. Jy weet, iets van daai, seker goeie nuus. Nou vriende, sommer net 'n stuk inleiding hierdie, om te sê Paulus, die apostel Paulus, die apostel wat op die Damaskuspad vir die Here Jesus ontmoet het, vertel vir ons in Romeine 8, in hierdie hele hoofstuk eintlik, vertel hy vir ons, om nou kinderwoorde te gebruik, die beste, goeiste, goeie nuus wat daar kan wees vir kinders van die Here. Hy vertel eintlik in hierdie hoofstuk vir ons hoe ryk ons geërf het, en wat se geestelike of geesgeskenke ons ontvang het, toe ons die Here Jesus leer ken het, toe ons God se kinders geword het. En ek wil vanoggend net vir jou as 'n langerige fotum, langerige aanvangswoord, wil ek vir jou lees van hierdie geskenke, geestelike geskenke wat ons as kinders van die Here ontvang het. Ek lees vanoggend uit die boodskap vertaling uit. Ek gaan die hele erediens uit die boodskap vertaling uit lees, so as jy nie maklik volg in die 83 of 2020 nie, ek is jammer daaroor, maar ek wil graag uit die boodskap vertaling uit lees. 'n Proefstukkie uit Romeine 8 uit, hoe ryk ons as kinders van die Here geërf het. Ek lees vir ons net eers Romeine 8 vers 23. Ons het die Heilige Gees as 'n offer, mens kan ook sê 'n geskenk. Ons het die Heilige Gees as 'n offer uit God se hand ontvang. Om wat te doen? Om ons te verseker dat die eintlike feesmaal hierna in God se nuwe wêreld op ons wag. Paulus skryf hierdie selfde woorde, hy herhaal hierdie gedagte ook in Efesiërs 1 en in 2 Korintiërs 1. En julle hoor wat hy vir ons sê. Hy sê, julle wat kinders van die Here is, julle het die Heilige Gees as 1% van God af ontvang. En die Heilige Gees sê hy is soos 'n waarborg of 'n deposito van God se kant af, om ons te verseker dat ons vorentoe, die tyd wat kom, dat ons ook nog alles sal ontvang, wat God vir ons in sy 2 testamente, die Nuwe en die Ou Testament beloof het. Dis nou so 'n stukkie, nee, van hoe ryk ons geërf het as kinders van die Here. Maar daar's nog, en julle hoor, ek staan so 'n bietjie langer by die fotum stil. Op sy beurt kom die Heilige Gees weer.
En die Gees gee vir ons wat aan Jesus vas is, wat aan hom behoort. We kan amper sê 'n ventertreilertjie vol geesgeskenke, vol goddelike geskenke, vol geesgeskenke. Die ander manier om dit te sê, is die Gees kom bewerk 'n klomp goed in kinders van Here se lewens. En ons behoort dit te sien, soos wat die jare aanloop, behoort ons dit te sien. Maar ek wil net 3 verse lees, van wat is hierdie geesgeskenke, en hoe ryk ons nog geërf het. In die boodskapvertaling, so in die begin, hoofstuk 1, Romeine 8 vers 1 en verder, is die opskrif daar, die Heilige Gees bring nuwe lewe. En hoor net hierdie 2 verse, vers 1 en 2. Goeie nuus met 'n uitroepteken. God se oordeel is vir altyd verby vir ons wat aan Christus Jesus behoort. Dit is alles aan die Heilige Gees te danke. Hy het ons splinternuut gemaak. Omdat ons in Christus Jesus glo, het hy, dis nou die Gees, die mag van die sonde en die dood in ons lewens verbreek. Ek wil nou iets oor sê, maar ek gaan nie. As jy 'n bietjie verder in Romeine 8 lees, dan sien jy daar's net voor vers 9 'n nuwe opskrif, en daar staan ons is onder nuwe bestuur. En hoor wat sê vers 9 en vers 13. Julle is egter nie meer in die greep van die sonde nie. Nee, julle lewe staan nou onder die beheer van die Gees wat nou in julle bly. Wow, jy het ryk geërf. Jou lewe is onder nuwe bestuur. Jou lewe staan onder beheer van die Heilige Gees. Maar vers 13 sê, julle kan kies wat julle wil doen. Julle is vry om te kies. Julle kan aanhou sondig. Of julle kan die Gees toelaat om met julle sondige dade af te reken. Ons kan kies. Maar ryk geërf nie. Laaste vers, aan die begin van vers 12 is die opskrif, die Gees maak ons deel van God se nuwe familie. En dan lees ek vir jou net vers 15 en 16. Onthou kinders van die Here, God het sy Heilige Gees gegee aan julle wat in hom glo. Dis hy, die Gees wat julle kinders van God gemaak het. Verder is dit ook hy, die Gees wat nou 'n diep verlange na God in julle binneste wakker maak. As jy nie daai diep verlange het nie, dan is dit 'n droef van die Gees. Die Gees maak 'n diep verlange na God in julle binneste wakker. En die Gees roep voortdurend in julle binneste uit, Vader, liefdevolle Vader. Die Gees sorg dat daar 'n onbreekbare band tussen julle en God is. En dan net die laaste vers. Die Gees oortuig ons dat ons regtig God se kinders is. Romeine 8 vers 15 en 16. Vriende, 'n proeseltjie, 'n langerige proeseltjie uit die eerste verse van Romeine 8 uit, om te sê, so ryk het jy geërf. Dis wat jy alles het, as kind van God. Dis wat jy ontvang het, toe jy Christus as jou verlosser aangeneem het. Soms vergeet ons dit. Soms raak die lewe so hektiek en so besig, en dan gebeur sulke klomp verskriklike goed in 'n mens se lewe, dat 'n mens vergeet van al hierdie geestelike persente wat jy in Christus ontvang het. En selfs daarmee help die Gees jou. Die Gees help jou om dit te onthou. En dis ons groetwoorde uit Johannes 16 uit. Jesus is hier aan die woord, praat met sy disippels nie lank voor sy kruisiging nie. Hierdie gedeelte word Jesus se afskeidsgesprekke genoem. En hoor sy groetwoorde, God se groetwoorde in Jesus se woorde vanoggend vir julle elkeen. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die een met julle voorpraat, die Heilige Gees nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom, hy's 'n persoon, na julle toe stuur. En wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die volle waarheid lei. Die Gees sal jou in die waarheid lei. Die Gees sal jou voorpraat. Die Gees sal jou help onthou, ook oor hoe ryk jy geërf het. Wow. Ek kan amper amen sê. Maar wow. En as ons hierdie goed hoor, dan sê ek altyd, nou kan ek mos nie anders nie. Nou moet ek staan en nou moet ek die Here loof oor hoe ryk hy my laat erf het en wat ek als in Christus ontvang het. En daarom gaan ons nou die Here loof. Ons gaan 3 lof- en aanbiddingsliedere saam sing, en ek gaan nou niks meer veel daaroor sê nie. Miskien wil ek tog vir jou vra, want terwyl ons nou sing, probeer vanoggend vars en nuut na die woorde kyk. En kyk watter van die woorde op hierdie skerm praat vanoggend met jou. Watter van die woorde wat jy gaan sing, gryp jou hier aan die hart. En oordink dit so bietjie, want dis dalk ook iets wat die Here vanoggend vir jou wil sê. Maar kom ons loof die Here, ons sing 3. Baie dankie vir die saam lof en aanbidding. Ek het vir julle gevra om te kyk so as jy sing na die woorde en te kyk of daar iets is wat vir jou uitstaan, of dalk 'n woord of 'n frase wat jou gryp.
Wil jy nie gou vir die mense by wie jy sit, as jy nou die vrymoedigheid het, daai familie van jou, wil jy nie vir hulle sê, daai lied, daai stukkie daar, daai sinnetjie het vir my gegryp nie, het vir my uitgestaan nie. Geef julle kans, ek weet nie of julle gewoond is aan so iets nie, maar as julle wil, dan sê julle gou vir mekaar. Nou ja, ek gaan nou nie vir julle vra om vir my te sê nie, dis daar 'n bietjie te wild blootstellend, nê. Ons sal oor 3 jaar dit doen as julle my weer nooi. Okay, so, Tannie wil iets sê. Nee, Tannie sê net hallo. Dis nou weer die harder, okay. Ek is te sag, so ons moet kyk of ons my harder en nog harder kan kry. Kom ons maak seker daaroor. Soos ek nou praat, is omtrent hoe ek praat, so julle moet vir my sê, is dit nou beter? Of nog nie heeltemal nie? Nog nie heeltemal nie, so ons kan kyk, mens moet net versigtig wees vir daai kringfluit mos en al daai goed, daar is hy nou bietjie op, ek het gehoor, hy is bietjie op, goed, ek sal my bes probeer, baie dankie. Ek gaan nie dat ons lied 442 sing nie oom, terwille van tyd, ek gaan vir ons sommer 'n gebed voor die boodskap bid. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om te hoor hoe ryk ons geërf het in U. Wat se geestelike geskenke ons alles het en wat se werk die Heilige Gees als in ons lewens doen, ons wat aan Jesus Christus vas is. Here, help vir ons om dit te onthou, want ons vergeet die goed. As die lewe ons links en regs klap, dan vergeet ons hoe ryk ons in Christus geërf het. Help vir ons om dit te onthou, Here. Dankie, Here, dat U ook nou met ons gepraat het, terwyl ons gesing het, dat daar tog hier en daar, miskien 'n woordjie net, of 'n sinnetjie uitgestaan het, wat net vanoggend weer jou hart gegryp het, aangegryp het. Vanoggend weer vir jou iets beteken het, vir ons, vir my. Dankie daarvoor, Here. En Here, ons sê vir U dankie vir die Bybel, vir U woord, en die voorreg om by mekaar te kom, en dit saam met mekaar te mag lees, en te kan hoor, en te kan luister. En Here, dankie ook vir U Gees, wat ons herinner aan U woord, wat vir ons lei in die waarheid, wat vir ons voorpraat hoe om te lewe. Help vir ons om na U Gees te luister, want ons is wragtig baie doof, Here. Soms sonder gehoorstukkies is ons doof, en nou het ek nie die regte woord in my kop nie, windgat. Help vir ons, Here, om na U toe te kom, en ook dit te kan bely, en vir U te vra, asseblief Heilige Gees, help my. Doen dit ook vanoggend verder in hierdie erediens, asseblief, Here Jesus. Amen. Vriende, julle het gehoor, ek het begin met Romeine 8, ons is vanoggend die hele tyd in Romeine 8, ons gaan net nou na 'n ander klem in die hoofstuk toe skuif. Ek het reeds gesê, ek lees uit die boodskapvertaling uit, omdat Paulus gebruik moeilike woorde in baie lang sinne. Hy gebruik sommer 'n hele paragraaf, sal een sin wees. En die boodskapvertaling vertaal net sy woorde 'n bietjie meer in eenvoudige Afrikaans. So ek gaan vanoggend uit die boodskap uit lees, ek het reeds gesê, jammer vir julle wat nou Bybel saamgebring het, die 83 of die 2020 vertaling, en julle gaan nie so lekker kan volg nie. So jammer daaroor, maar ek gaan voort met die 2020 vertaling, al wat ek hier voor my het. Miskien net dit sê, hierdie Romeine 8, het julle miskien nou al klaar agtergekom, en sal julle vanoggend agterkom, is besonder ryk aan 'n klomp temas, of hier's 'n klomp teologiese lyne in hierdie een hoofstuk. En ek kies vanoggend nou verder in die prediking om een lyn te vat, en amper kom ons sê die spotlight op een waarheid of een tema in hierdie teks te plaas. Ek kyk juis verlede week na 'n reeks wat te koop is oor Romeine 8, en ek maak bietjie oop en ek kyk net die hoofstukke, die inhoude, en ek sien wragtig, 8 preke het een hoofstuk uit. Ek is nou nog nie daar nie, maar miskien moet ek daai reeks bestel en kyk wat die inhoud daarvan is. Kom ons gaan so 'n bietjie verder, en ek hak net eers aan waar ons begin het by die fotum, toe ons daai klomp verse uit Romeine 8 het gelees het. Daar by die fotum het ek gesê, ons proe aan hoe ryk ons as kinders van God geërf het, toe ons die Here leer ken het. En wat ek nou wil bysê is, ons moet hierdie ryk erf, hierdie waarhede moet ons onthou, ons moet dit oordink,
En ons moet daaraan vashou, en ons moet dit gereeld, amper soos 'n niekebol wat jy lang kou en in jou mond rondrol, moet ons hierdie waarhede gereeld in ons gedagtes laat rondrol. Want, en daar's 'n goeie rede daarvoor, of een goeie rede daarvoor, in die middelste gedeelte van Romeine 8, so van vers 17 tot 23 aan, 17 tot 23, herinner Paulus ons aan iets, of nog iets, en dis iets wat ons almal weet, dis iets wat ons deur die loop van die lewe eerstehands ervaar, aan my lyf ervaar. Dis 'n stuk slegte nuus tussen al die goeie nuus wat Paulus ook in Romeine 8 deel. Nou hoor nou wat sê Paulus, julle ken ook, soos ek sê, ons ken dit aan ons eie lyf. Maar hoor wat sê Paulus in Romeine 8 vers 17 en ook vers 23, wat se slegte nuus is daar. Ek lees vir ons vers 17, net gaan my plekkie mooi kry. Daar is hy. Paulus sê hierso, terwyl hy sê ons is kinders van God en ons erf alles wat daar is, erf ons van God, ons het ryk geërf. En dan sê hy in die laaste deel van vers 17, hy sê, terwyl ons op ons erfporsie wag, kry ons baie swaar op hierdie aarde. Ons ervaar dieselfde tipe swaar kry, as wat Christus beleef het toe hy nog op die aarde was. Dit vers 17. Dan vriende vers 23 se laaste stukkie. Daar so staan, en ek lees dit sommer maar weer daar waar ons net ook gelees het. Vers 23 sê, ons kry swaar. Al het ons die Gees as 'n offer uit God se hand ontvang, om ons te verseker dat die eintlike feesmaal hierna in God se nuwe wêreld op ons wag, sug en kla ons. Ons sien uit daarna dat God ons van hierdie sterflike bestaan, hierdie sug en kla bestaan sal verlos. Dit vers 23, Romeine 8 vers 23. Jy weet dit, jy voel dit in jou eie lyf, maar ek en jy, ons is mense wat sug en kla. Want ons bly nog nie in die hemel nie, ons weet dit. Ons kry soms op hierdie aarde baie swaar, soos ons nou gelees het. Daar gebeur slegte goed met ons. Maar nie net met ons nie, ook met ander mense. Die goed wat die laaste week of 2 baie in my gedagtes is hoeveel Christene daar in Nigerië en in Mosambiek, sommer hier by ons op ons voorstoep, deur moslim radikaliste vermoor word, uitgemoor word. Baie mense kry ontsettend swaar. So kry ons ook swaar. Ek hoor gisterand van reën wat op verkeerde tye kom, en oeste wat misluk. En dis groot goed. Dit vat nie 'n maand of 3 of 'n jaar om te herstel van sulke swaar nie, nee. Ons ly soms, vriende, die een verlies op die ander. Dit voel vir my baie keer as seisoene in die lewe, waar die verliese soos die golwe van die see kom. Die een kom en jy het net daai brander gehanteer, jy het met hom gedeel, en dan kom die volgende brander, en dan kom die volgende brander. En dan sukkel ons, en dan sug ons, en dan kla ons, vriende. Al het ons die Gees van God as 'n offer ontvang, soos Romeine 8 vers 23 sê. En soos jy vanoggend hier sit, weet jy sommer net soos ek het weet, dat Paulus nie hier praat as hy praat van sugte en klagtes, van daai gewone sugte en klagtes nie. Daai ding van, jy weet, daar by ons in Gauteng, die blou bulle het nou alweer verloor, en hulle het soos hulle agterente gespeel. En kyk nou by die 7 potholes en die 12 potholes daar, en die 11 potholes hier as 'n ou van die snelweg af inry, ek het hulle gister getel, tot hier waar jy by die dorp indraai. Dis nie, as Paulus hier skryf van sugte en klagtes, is dit mos nie daai gewone tipe sugte en klagtes waarvan hy hier praat nie. Nee, hy praat van daai tipe sugte en klagtes, vriende, wat hier aan jou hart kom ruk. Daai tipe goed wat as dit gebeur, dan voel dit vir jou hart wil uit jou borskas uitspring. Daai sugte wat ons dikwels wens, ons in die lewe gespaar kon gewees het. En ons as nou verder lees in Romeine 8, dan gaan Paulus van daai sugte en klagtes by die naam noem, maar ons gaan net nou daarby kom. Ek noem sommer net 'n paar sugte en klagtes wat ek die laaste maand of 2 van gehoor het, of mee te doen gehad het. Praktiese goeders wat ons aan die hart gryp. Dis goed soos die verlies van 'n kind of 'n ouer, of 'n man of 'n vrou. Dalk is daar in julle gemeenskap ook onlangs dit gewees, het jy dit self beleef in jou familie. Of miskien sit jy met daai sugte en klagtes van drome wat verpletterd is. Jy sê vir jouself, ek het myself die lewe nie so voorgestel nie. Ek het myself my lewe anders voorgestel, en nou sit ek met hierdie uitdagings. Maar amper sê met hierdie gemors, met hierdie sugte en klagtes. Dalk sug en klag jy oor werksomstandighede, of wat net regtig crappy is. Of dalk oor jy nie werk het nie, nie werk kry nie. Of dalk sug en kla jy oor die verlies van eiendom, plaas, grond.
Reën op die verkeerde tyd, ons kan maar daaroor ook sug en kla. Te veel reën op die regte tyd, ons kan maar daaroor sug en kla. Ken jou nie, maar dalk sug jy vanoggend hier met sit jy hier en sug jy oor siekte, wat nie wil wyk nie. Wat jy nou maar weet, hierdie is nou maar daar. Hierdie is waarna ek gaan doodgaan. Dalk oor die gebrek aan geld. Dalk sug jy daaroor. Dalk bekommer jy daaroor. Dalk is dit jou klagte. Dalk wonder jy, hoe gaan ek leef? Hoe gaan ek sorg? Wat van my ou dag? Wat van pensioen? Hoe gaan ek die kinders laat swat? Ek ken nie jou lewensomstandighede nie, maar dis moontlikhede nie. Dalk sug jy oor 'n huwelik wat swaar is. 'n Huwelik wat eintlik nie 'n huwelik is nie. Of een wat al klaar verby is en dit is vir jou sleg dat dit nie gewerk het nie. Ek gaan nou daar stop, ek het nou klomp goed genoem. Soos jy vanoggend hier sit, gaan jy weet, wat is vanoggend my sug en my klag. En dit hoef nie so 'n groot ding te wees nie. En baie keer is dit so klein goedjies. As ek daarna sal kyk, as jy my vertel van jou sug, dan lyk dit vir my na 'n klein ding. Maar dan kom daar nog 'n klein ding. En dan kom daar nog so 'n klein ding. En dan kom daar nog een. Wees soos die golwe van die see. En dit is almal klein goedjies. Ja, almal is 'n ou vingertjie in die hand. Maar as jy hom so saam sit dan, sorry, Steve, gee jou 'n dwarsklap. Het ek myself nou van die ding afgeklap. OK. Is ek weer by? OK. Ek moes hierdie kant geklap het. OK. Ek was nog nooit by 'n gemeente waar die mikrofoon hierdie kant sit nie. Almal is hierdie kant. So, dis hoekom ek nou, jy weet. Sorry. En as van julle nou dalk dink grappie, pause, hierdie is 'n grappie. As van julle nou dink ek het dalk 'n bietjie gisterand saam met oom Dirk te veel rugby gekyk en te veel wyn gedrink. Ons het, maar dis alkoholvry. So ek het nie eers daai verskoning nie. OK, dat ek nou verkeerd geklap het. Right. Vriende, kom ons gaan verder. As hierdie goed so kom, hierdie sigte en klagtes, hierdie klein goedjies, dan breek dit 'n mens se rug. En jy sal vanoggend weet, soos ek gesê het, wat jou sigte en klagtes is. Nou as ons na vers 20 kyk hier so in die Bybel, Romeine 8 vers 20, 22, dan kom ons agter, dis nie net ons wat sug nie. Hoor net gou 'n bietjie hoe sê vers 20 dit hierso. Tot nou toe kry die hele skepping baie swaar. Hier gaan alles dood, julle weet dit ook. Alles vergaan. En vers 22, die skepping klink soos 'n vrou wat op die punt staan om geboorte te gee. Vol wat? Vol sigte en klagtes. Die hele skepping sug. Ken julle nie, maar ek kan sommer 'n bietjie na van julle net in die oë kyk, na van julle luister, dan sien ek hier's iewers sigte en klagtes. Soos jy dit by my ook sal kan sien as jy met my praat. Daar's 'n ding wat jy wat sug en kla. Maar die hele skepping sug en kla. En dan skryf Paulus ook vir ons mooi waar dit vandaan kom in vers 20. En ek lees vir julle dit. Natuurlik is dit nie die skepping se skuld dat dit so moet lei nie. Nee, dit is Adam se skuld. Adam se sonde het gemaak dat die skepping nou so swaar kry en vernietiging moet beleef. Een woord, nee. Waar kom ons sigte en klagtes vandaan? Van ons sonde af, van ons voorvaders se sonde af. Die ongehoorsaamheid aan die Here maak dat ons stikkend is. Dat ons lewens in ons wêreld gebroken is. Maak dat die hele skepping van daai tyd af al sug en kla. Nou, jy hoor, ek sug ook sommer. As ons so face to face kom met die gevolge van die sonde, as die stikkendheid van die wêreld en die mense eie wêreld so naby aan jou lyf kom, dan is dit so, en ek weet nie of dit vir jou so is nie, maar vir my is dit so, dan wil ek baie keer nie meer vorentoe leef nie. Ek wil nie toekomsgerig leef nie. Ek wil net, soos wat Romeine 8 vers 23 ook sê, ek wil net van hierdie sterflike bestaan verlos word. Ek sien eintlik uit om van hierdie sterflike bestaan verlos te word, soos vers 23 sê. Dis baie keer waar van 'n ou se lewe, van my lewe. Nou kom ons nou nader aan 'n teks wat ek weer wil lees. Ons kom nou nader aan 'n teks. Soms, vriende, is ons sigte en ons klagtes so, kom ek sê, so erg, dat ons nie kan bid nie. Dat ons later nie meer weet hoe en wat om te bid nie. Ek het 'n kennis, 'n vriend daar in Pretoria, sy vrou is so jare wat terug oorlede aan kanker. En ons praat een oggend in die konsistorie na erediens, of voor, ek kan nie onthou nie, maar ek sê vir hom, Ian, hoe bid julle? Wat bid julle? Hy sê nee, dominee, of Louis, ek kan nie onthou nie. Hy sê, ons sit net,
En toe sê hy hierdie woorde, en ons sug, en ons sit, en ons sug, maar ons sit by mekaar. En hy sê toe, en dis toe wat ek die teks onthou, hy sê, maar ons sug na God. Iets daarvan, nee, ons sug na God toe. Jan, dit is ook so, vriende, dat baie keer wil ons nie eers na God se kant toe sug nie. Want ons is nie heeltemal lekker met hom nie, want ons vra baie keer kritiese vrae. Ons vra soos, maar waar is hy in al hierdie goed? Waar is hy? Wat is sy rol in die sigte en klagtes? En ons sê ons dit nie hardop nie, dink ons dit ten minste, maar hoor hy dan nie? En hoekom doen hy dan nie iets nie? Ons kom baie keer daar. En nou wil ek jou vat na die, ek het nou vir jou eers goeie nuus gegee, aan die begin. Goeie nuus uit Romeine 8. Ek het vir jou gesê, wat sê Paulus, wat is die slegte nuus? Maar nou is daar nog goeie nuus in Romeine 8, en nou wil ek jou vat na die nog goeie nuus toe. Hoe sê Paulus, hy sê nou na die slegte nuus, is daar nog goeie nuus, nog geeswerk, wat ons hier in Romeine 8 van hoor. En ek lees vir julle vers 26 en 27, is my so mooi, vers 26 begin met intussen, want hy het net gepraat oor die sigte en die klagtes, die hele skepping wat sug, mense wat inkluis wat sug, en wat swaar kry en wat kla, maar dan sê hy, intussen, onthou hierdie intussen, waar ons begin het God sy gees aan ons gegee, om ons in ons swakhede te kom help. Ons grootste swakheid is, ons weet nie aldag wat ons moet bid nie, ek net gesê, ons wil baie keer nie eers bid nie, ons kan nie eers nie. Dan sê Paulus, maar gelukkig het ek baie goeie nuus, en hierdie weet julle ook, maar ek hoor net weer, baie goeie nuus, weet julle, in sulke tye bid die Gees self vir ons. Die Gees vertaal ons swaar kry in hemelse taal en dra dit reguit na God se troon toe, reguit na God se oor toe. En omdat die Heilige Gees, omdat God die Heilige Gees deur en deur ken, weet God presies hoekom sy Gees so ernstig vir ons bid. God hoor al die sigte van die Gees, wat by implikasie my en jou sigte is. God hoor al die sigte van die Gees, sê die einde van vers 27. Ek sug nou van lekkerte, dink ek. Iemand, die Gees van God, help ons sug en bid. Ek en jy nie meer woorde het nie, as ons so is, as ons dom is. As ons net kan sug, dan tree die Gees, eenvoudige waarheid, maar dan tree die Gees van God by die Vader van my in. Dan vertaal die Gees ons sigte net reg volmaak, soos ons nou gelees het, en fluister dit in die Vader se oor. En vriende, dit is wat hoop in my lewe laat ontkiem. Dis wat hoop in my lewe laat wortel skiet. Dat wanneer ek so swak is, dat ek nie my kopie kan optel nie, dat ek nie my worteltjies in die grond kan instoot nie. Wanneer ek so is, dan tree die Gees van God vir my in. Die Gees van God wat my sigte verstaan en dit vertaal en dit in God se oor gaan fluister. Dis my hoop. Dit laat hoop in my wortel skiet. Dit laat hoop in my groei. En dit is, soos ons net nou gesing het, my enigste troos in lewe en dood. Omdat ek aan Jesus Christus behoort, het ek die Gees wat vir my hierdie jobie doen, as ek dit so plat mag sê. Miskien moet ek net hierdie twee woorde nog sê. As niemand wil verstaan nie, as niemand kan verstaan nie, ek dink dat so 'n Afrikaanse lied, God hoor, God wil, God weet, God verstaan, want die Gees vertaal jou sigte, direk, tot by sy oor. Ek begin so 'n bietjie klaar te maak. Paulus eindig Romeine 8 met nog goeie nuus. Aan die einde van Romeine 8 vra hy twee vrae, wat hy ook self antwoord. Die eerste vraag is in vers 31 van Romeine 8. Hy sê, wat is dan nou? Hy het nou 'n klomp goed gesê, goeie nuus en slegte nuus. En dan vra hy in vers 31, wat is dan nou ons gevolgtrekking oor alles wat ons tot nou toe gesê het? En dan antwoord hy, en miskien moet ek dit sommer lees uit die Bybel uit vers 31 en 32 my plek kry. Wat is dan nou ons gevolgtrekking oor alles wat ons tot nou toe gesê het?
dit, dubbelpunt. God is, streepie op die I, klem, God is aan ons kant. Wie sou dit dan nog waag om teen ons te wees? Vers 32, God gee so baie, dit is moeilik om te glo as jy sug en kla, maar God gee so baie vir ons dat hy nie eens sy eie seun se lewe gespaar het nie. God het hom in ons plek laat doodgaan. As hy bereid was om so ver vir ons te gaan, dan sal hy mos enige iets vir ons doen. Hoor julle nog die goeie nuus? Nog goeie nuus. Goeie nuus hoofstuk hierdie. En dan vra Paulus 'n tweede vraag in Romeine 8. En hy antwoord dit ook. Julle ken hierdie teks waarskynlik, nie waarskynlik nie, ek weet. Gelowiges ken hierdie teks baie goed. Ek lees vir julle vers 35 en dan lees so van 37 af. Wat kan ons nou skei van Christus se liefde vir ons? Hier raak Paulus nou prakties oor die sigte en klagtes, nee. Swaar kry, probleme, vervolging, hongerpyne, 'n tekort aan klere, gevare, of dalk geweld. Nie een van hierdie dinge nie uitroepteken. Nie eers die grootste probleme waarvan daar in die Bybel gepraat word, kan ons van Christus skei nie. Al hierdie verskriklike dinge, al gebeur al hierdie verskriklike dinge met ons, is ons nog steeds oorwinnaars. Ons deel in Christus se reuse oorwinning, omdat hy ons baie lief het. Daarom is ek heeltemal seker dat niks wat met ons gebeur, ons ooit van God se liefde kan skei nie. Nie eens die dood of enigiets in hierdie lewe nie. Ook nie slegte engele, die bose, of ander bonatuurlike magte nie. Ook nie iets wat dalk vandag of môre met ons kan gebeur nie. Ook nie enige buitengewone kragte nie. Groot magic goeders, wat groter as ons is nie. Selfs nie die hoogste berg of die diepste see op hierdie aarde nie. Letterlik niks in hierdie skeping kan ons ooit van God se liefde skei nie. Hy het vir ons kom wys hoe lief hy ons het, toe hy ons Here Christus Jesus, toe ons Here Christus Jesus in ons plek gesterf het. Vriende, ek hoef niks meer te sê nie. Al wat jy hoef te hoor is wat soos oom Carolus in lente vir die kinders sing. Niks sal ons kan skei van die liefde van Jesus. En dan sing daai pop lente. Niks. Jy hoor? Niks. Jy kan vanoggend nou maar jou sigte en jou klagtes daar in die blank invul. Maak nie saak wat jy daar inskryf nie. Niks sal ons kan skei van die liefde van Jesus nie. Niks nie. Dis ons troos, vriende. Dis ons hoop vir ons wat in Christus is, wat vir Jesus ken, wat aan hom vas is. Dis die troos vir mense wat die gees van God as eerste persent, as waarborg en as deposito van God ontvang het, toe ons kinders van God geword het. Hier is 'n bladsy wat ek gaan los, terwille van tyd. En dan gaan ek vir jou net sê, kom sit maar voor die Here, al sit jy net. Sug maar by hom, of sug jy net. Maar kan jy net stil wees? Want die Gees vat ons nou daai sigte en vertaal dit. Hy verstaan jou sigte in die eerste plek presies wat jy bedoel, al het jy nie woorde daarvoor nie, en hy vertaal dit, en hy gaan fluister dit in die Here se oor. En mag jy dan ook hoor wat die Gees vir jou sê, wat die Gees vir jou in die woord sê, wat die Gees in jou hart vir jou kom sê. Want die Gees doen ook reverse keer, nee? Hy werk ook in reverse keer, soos my kar. Hy gaan eers na die Vader toe, en hy praat met die Vader oor my sigte. Maar dan hoor hy goed by die Vader, en hy kom fluister weer, wat hy by die Vader hoor, wat in die woord staan, kom fluister hy weer reverse keer in my ore. Mag ons die Gees se woorde ook vir ons hoor, en mag ons dit diep in ons hart bære, en mag ons dit onthou, sodat ons tot rus kan kom, sodat ons vryer kan asemhaal. Ek bid nou, en ek het dit geskryf as 'n gebed, dat ek en jy vir die Heilige Gees, dat ons vir hom sal spasie maak, dat ons hom sal toelaat om ons na sy waters van rus te lei, dat ons in sy skadu sal bly, en dat ons nooit sy grond sal verlaat nie. Jy hoor is van Koos Doep se woorde uit sy liedgebed. En kom ek sê daar amen.
Ons tyd loop. Liewe gemeente, nou wil ek vir julle vra om net so te bly sit. Ons gaan na 'n onbekende lied luister. Dis Psalm 58, die titel is Skeppergees. En soos ek gesê het, hierdie lied is 'n gebed. Ons luister daarna en dis amper 'n antwoord op die boodskap. Ons praat nou met die Here oor wat ons gehoor het, wat in ons leef, wat in ons aangaan. En ek lees net van die verse. Julle kan net so bly sit. Julle kan net luister ook, want dis onbekend. Maar hoor die eerste paar reëls, sluit aan by ons gebroken. Vriende, ek wil vir julle vra om nou te sit. Gaan nou vir julle sê hoekom. Gewoonlik op hierdie punt in die erediens, dan sal die dominee die seën oor die gemeente uitspreek, en dan gaan die gemeente huis toe, gee ons dankoffers by die deure, en dan gaan ons huis toe, ons drink miskien 'n bietjie koffie of tee. Nou vanoggend wil ek niks snaaks doen nie, maar ek wil vanoggend hê dat ons die seën van die Here, wat ek sou uitspreek, dat ons dit vanoggend sing. Daar is die bekende lied 519 in die liedboek, Wees stil en weet, ek is die Heer. En in hierdie lied sien ek dat die Here besig is om met sy mense, met sy kinders te praat, en dat hy seënwoorde oor hulle uitspreek. So ek gaan nou vir jou vra om hierdie lied te sing, so sittende, jou hande, jou hart oop te maak, en hierdie woorde vanoggend van hierdie lied te ontvang, as God se seën aan jou, God se seënwoorde, wat hy in jou hart inspreek. So julle hoor, niks snaaks eintlik nie, net 'n ander manier om die seën van die Here te ontvang. Sien of ek nou iets moet nog gesê het. Nee, okay. En natuurlik, miskien moet ek dit sê, daar is ook 'n uitnodiging in hierdie teks, in hierdie lied, mense sou ook kon sê, dis 'n opdrag. Daar is woorde soos, kom bring na my jou kommer en vrees, en bly waak en bid, volhard in geloof, al kan jy net sug. Maar die grootste deel van hierdie lied is God se seënende woorde oor jou vanoggend. Sing dit so en ontvang dit so sittende. Amen, dit die Here se seënwoorde vir jou vanoggend.